Welkom saam met my chef Dino in die kombuis. So, wat gaan aan vandag? Jy kan sien ons is al klaar besig met 'n paar dingetjies. So, vandag wil sê ek om ietsie tradisioneel te vat en 'n bietjie anders te maak. Wat dink julle? So ek dink julle weet van 'n kaaskoek, maar dit vat 'n bietjie tyd en you have to make a crumb. So, ons gaan 'n Spaanse kaaskoek maak vandag wat 'n bietjie anders is. Jy kan sien baie minder bestanddele, makliker prosesie, tekstuur 'n bietjie anders, geur 'n bietjie anders. So ek dink let's give it a shot. Wat sê julle? So jy kan sien wat daar klaar gedoen het. Strooi suiker en botter. We're nou besig om te klits. Saam met dit, ons gaan vanille essence gebruik, vanille poeier, eiers, ricotta kaas. Die lekker ding is 'n neutral kaas. Ons nie baie geur daar binne nie en dit gee jou verskillende tipe tekstuur. Gewone meel, melk en 'n bietjie amandel extract en dan in die einde gaan dit net so 'n bietjie skil wanneer jy lemoen gebruik om daai geur meer geur in te bou. So, jy kan sien ons suiker en botter is al klaar lekker saamgemeng. So wat gaan nou doen? So 'n eiers insit. Crank that up a bit. En dan ook vanilla. En dan poeier. So net so 30 sekondes so hierdie saammeng. En van daar af, netlik baie maklike prosesie, gaan ons ricotta kaas insit, klits. Jy kan sien die tekstuur kan 'n bietjie anders lyk, moenie worry nie, dis 100%, that's how we want it. En dan stadig, ons gaan 'n bietjie tussen die meel en melk, so 'n bietjie melk, 'n bietjie meel, 'n bietjie melk, 'n bietjie meel insit. En dan my oond 180 grade. Ek het my rak op die nie die laagste, maar tussen die middel en die laagste rak, want it's almost like a custard, so you don't want to have it in the middle. Ek's bang hy brand, maar ek het 1 of 2 keer voor die tyd, ek sien hy brand 'n bietjie aan die bokant, so 'n bietjie laag, just om seker te maak it's going to cook through beautifully. Okay, you can see now that is gereed. So van daar af, we're just going to slow this down a bit, just to add our ricotta. Just throw this in here. So, it's going to get that speed up again. So you can see so far, nie baie moeite nie, baie maklik. So as jy nou kyk, die tekstuur lyk 'n bietjie anders, moenie worry nie. That's how we want it. A little bit textury. So this the whole thing. So, kan nou stadig begin meel. So you're just going to alternate, bietjie meel, 'n bietjie melk. So, ek gaan net met hierdie proses en dan die einde gaan 'n bietjie amandel extract insit en dan die suurlemoen skil en dan van daar af in die pan in die oond. Maar sê jy terug na die spanbouing, so nou vir die tweede segment. Welkom terug. Jy kan sien dat ek besig om skoon te maak. It's always important to clean as you go. Voor ek aangaan, onthou, my webblad www.thechefdino.co.za. Jy kan my ook volg op Facebook, Twitter, Instagram, The Chef Dino, soos julle weet. Elke oggend as ek op TV is, dan sit ek die resep op my webblad en dan die prentjie gewoonlik net daar die show. Jy kan sien hoe die kossies gelyk het as jy dit gemis het. So, let's go on. So wat het gebeur terwyl jy weg was? Onthou, ons het ons botter en ons suiker saamgemeng. And when it started to come together and become beautiful and creamy, van daar af die eiers, dus 2 eiers wat ek ingeset het, klits, just as it starts coming together, ricotta kaas, klits om 'n bietjie hoog, jy sê het gaan opbreek, maar it's going to still have that texture, maar moenie worry nie, dis hoe jy wil hê. En van daar af, meel en melk, bietjie van elk. Onthou, miskien tussen die hele proses, just stop net 'n bietjie en vat 'n spatula of iets and just mix it in together, because sometimes it clumps at the bottom and jy wil daai lekker tekstuur kry in jou kaaskoek. So you don't want those clumps from the bottom to then fill in. So loosen it up a bit, sit hom terug, klits hom weer om seker te maak. Van daarop, geur wat ons wil opbou, amandel, vanilla. Jy kan ook besluit of so ietsie anders wil hê dat jy kan insit. En dan, die een keer ek het hierdie resep 'n bietjie verander en getoets. In geval van die ricotta, ek het eintlik mascarpone gebruik, wat daai tekstuur, it became so creamy and beautiful, it was actually amazing. Maar, die een ding wat julle sal sien met mascarpone, omdat die vet content baie hoog is, when it cooks, it's going to be a bit oily. So it's going to have a bit of an oily residue. So as jy wil, net vat 'n bietjie, just take a bit of paper and you dab it off, maar die tekstuur is ongelooflik. So this is a bit more of a texture, soos as jy 'n bietjie met semolina werk, that
daai tipe tekstuur wat jy het, maar met mascarpone is dit almost like a crème brûlée type of texture wat jy inkry. So you got that smooth, it just literally melts in your mouth. So jy kan besluit een of die ander prosesie, onthou net die vet gaan dit just going to give it a bit of an oil residue, maar moenie worry nie, dis 100%. So, van daar af, ek het net 'n bietjie skil van een suurlemoen gebruik. Scrape, put it inside. Bakpan. Die lekker ding met hierdie resep was wat? We didn't have to make a crumb base, pre-bake en al daai tipe dinge. Letterlik, just put a bit of butter, bietjie meel, skitter of jy kan 'n bietjie springkoek gebruik. Literally put it in die oond, 190 grade of 180 grade, let it bake. Jy sal sien wat sal gebeur, it'll start to set. En van daar af, die kante gaan 'n bietjie, you can see it's going to start to cook along the sides. It's going to give you a nice golden brown on the top. En dan as jy hom uithaal, just let it rest for like 10 minutes, want jy sal sê, hy gaan eintlik van die kante trek. So it makes it very easy to cut. So jy hoef nie bang te wees nie, how am I going to get it out? Dis die lekker ding met hierdie. And it's going to set quite nicely. That's what I like about it. Jy kan warm of koud maak. So, moet net julle sien hoe ver is ons hier binne. Want ons het nie baie tyd tussen gehad nie, maar ek wil julle gou wys. So you can see it's starting to set from the outside in and it's getting that beautiful, you can see that nice color. So ons gaan net so terug sit en los om sy ding te doen. En hopelik voor die einde van die show sal klaar wees en ek kan julle die produkte anderste op Instagram onthou, jy kan die prentjies van die kossies daar vind. So dankie julle, ek sien julle nou vir die laaste stukkie.